Klaagliedere hoofstuk 2. Die Here se woede. Soos 'n donker wolk het die Here se woede oor Jerusalem gekom. Hy het van bo uit die hemel die mooi stad van Israel in die grond gedruk. Toe hy kwaad geword het, het hy selfs die tempel nie gespaar nie. Die Here het sonder genade elke huis in Israel vernietig. In sy woede het hy die versterkte mure van Jerusalem omgestamp. Hy het hulle koninkryk met al sy leiers in die aarde weggetrap. Hy het gekook van woede toe hy Israel se krag gebreek het. Hy het nie 'n hand gelig om hulle te help toe hulle vyand hulle aangeval het nie. Hy was soos 'n vuur wat van alle kante af teen Israel uitgebreek het. Hy het sy boog gespan teen sy mense asof hulle sy vyand is. Hy het sy krag gebruik om alles te verwoes wat kosbaar is. Hy het sy woede soos vuur laat uitbreek teen alles wat kosbaar is in Jerusalem. Die Here het Israel verwoes asof dit sy vyand is. Al hulle blyplekke en vestings het hy afgebreek. Baie hartseer en trane het hy in Jerusalem gebring. Hy het sy tempel afgebreek asof dit 'n afdak in 'n tuin was. Die Here het 'n einde gemaak aan feeste en sabbate in Sion. In sy verontwaardiging het hy koning en priester uit die weg geruim. Die Here het sy eie altaar verwerp. Hy het sy tempel verag. Hy het die vyand toegelaat om Jerusalem se vestingmure af te breek. Hulle het in die Here se huis lawaai gemaak asof hulle daar fees vier. Die Here het besluit, Sion se mure moet afgebreek word. Hy het finaal besluit om dit te verwoes. Die versterkings en die mure het saam ineengestort. Jerusalem se hekke lê op die grond. Die Here het hulle uit hulle skaniere geruk. Haar koning en haar leiers het by vreemde volke beland. Die wet het verdwyn. Profete kry nie meer visioene van die Here af nie. Die leiers van Jerusalem sit stom geslaan op die grond. Hulle het begrafnisklere aan en gooi grond op hulle koppe soos hulle treur. Die jong meisies van Jerusalem laat uit skaamte hulle koppe hang. My oë is leeg gehuil. Ek is bitter ontsteld as ek sien hoe my volk in duie stort. Kinders en babatjies val flou en sterf in die stad se strate. Ons is honger, sê die kinders vir hulle ma's. In die strate sak hulle in mekaar soos iemand wat gewond is. Hulle sterf in die arms van hulle ma's. Met wie kan ek jou vergelyk, Jerusalem? Waarmee kan ek jou smarte vergelyk, Jerusalem? Hoe kan ek jou troos? Jou hartseer is dieper as die see. Wie sal jou ooit weer heel kan maak? Jou profete het vir jou drogbeelde opgetower. Hulle het nie jou oortreding sigbaar gemaak nie. Dit sou verhoed het dat jy weggevat word uit jou land. Hulle het nuttelose dinge gesê wat jou eerder op 'n verkeerde spoor gelei het. Almal wat by die stad verbyloop, slaan hulle hande saam. Hulle skud hulle kop en fluit van verbasing oor Jerusalem. Hulle spot en sê: "Is dit die stad wat die mooiste plek op aarde genoem is, die stad wat vreugde vir die hele wêreld bring?" Al jou vyande spot met jou en fluier hulle tande. Die dag het gekom waarvoor ons gewag het om hierdie stad te vernietig. Dit is die Here wat dit met jou laat gebeur wat hy al lankal besluit het. Hy het Jerusalem genadeloos vernietig. Hy het jou vyand laat lekker kry toe hulle jou verslaan het. Mure van Jerusalem, pleit by die Here. Laat jou trane dag en nag vloei soos 'n rivier. Moenie vir 'n oomblik ophou nie. Staan op in die middel van die nag om jou hart soos water voor die Here uit te stort. Steek jou hande uit na hom om te pleit vir jou kinders wat op straat flou word van honger. Kyk tog, Here, wat U maak met ons. Moet vroue dan die kinders eet vir wie hulle so lief is? Moet priesters en profete dan sterf in die tempel van die Here? Jong mense en ou mense lê dood buite in die straat. My jong meisies en jong mans het U genadeloos doodgemaak in U woede. U het oral oor mense geroep asof hulle na 'n feesdag toe kom. Die dag toe die Here sy woede losgelaat het, was daar niemand wat ontsnap en bly leef het nie. My kinders wat ek grootgemaak het met sorg, is deur die vyand doodgemaak. Tot sover.